Teken langs die pad wat vorentoe bedui. Hier eindig al jou drome, hier kom jy nooit verby. Want jy besef terdee. Right, we're here at Pit Stop in Banana Beach and we're chatting to Adam. He's the president of the Max Familia. Good morning, Adam. Are you well? Good morning. Very well, and yourself? No, peachy, thank you. Yeah. So, quick question, Adam. Why did you choose Pit Stop as a venue for this event? Pit Stop, they've always been good to us. It's a very biker-friendly place, very 13-13 friendly, always accommodating for us. It's a great venue. It's central for everybody, and it's a nice ride out. And yeah. Awesome. And second question is, what is your expectations for the day? Today is going to be a big day. We've got a regional meeting, we've got a patch party, and then obviously we have the Margate celebration jaw. It's just to get everybody together and just show the camaraderie and building the brotherhood and sisterhood in 1313. Everybody having a good time. We expect everybody to have a good time. Awesome. Now, important question is, why is the patch party for you so important as a president of the club? Look, in 1313, we don't just give out patches. The people work for it. You know, they walk anywhere between 6 months and a year, and they work for that patch. It shows growth in the club, shows that the club isn't stagnant, we're moving forward, and it's great camaraderie. Yeah, and Max as a whole is a growing club. Eh? Absolutely. We've been going on for 45 years now. End of this year we have our 45-year anniversary, and it's just growing from strength to strength. Awesome. Well, Adam, I hope it's an awesome day, and I hope that you enjoy it as well. Thank you very much. Thanks a lot. Thanks. So before we carry on with this video, I'd just like to inform you that this channel is sponsored by Pit Stop Restaurant and Pub. And whenever you're down at the South Coast and you're in the Banana Beach area, really you need to pop in, you need to experience this place, you need to taste their great food and enjoy their hospitality. Really a nice bunch of people. Right, let's get back to the video. Nou ja, ons gesels gou met Tabo. Hy is die regional president van Max Familia hierso op die Suidkus. Môre Tabo, gaan dit goed? Baie goed, dankie self. Lekker, dankie. Sê my bietjie, hoe was die rit hiernatoe? Nice. Nee, baie lekker, dankie. Die pad is mooi. Ons het 'n paar gate was het vir ons toegemaak. Alles is mooi. Die weer speel mooi saam. So alles so ver lekker, baie dankie. Great stuff. En wat dink jy van die venue? Wat dink jy van Pit Stop? Dis 'n baie goeie venue. Dis die derde een wat ek by betrokke is vandat ek hier bly. Kom ek van die Vrystaat af op Watawala. Maar dit is baie, hulle doen baie moeite vir ons altyd. Hulle kan altyd op 'n knoppie druk, hulle gee altyd vir ons specials. Dit is 'n baie goeie venue hierso. Veel om aan vir enige dag, vir enige iemand. Awesome. En Tabo, in jou opinie, wat sal jy dink is die groot verskil of is daar 'n verskil in biking hier by die kus en biking in ander regions soos weet binneland in die Kaap en dit? Is daar 'n verskil? Ek sal sê nee. Ons glo in 'n brotherhood en 'n sisterhood. En volgens my is daar glad nie 'n verskil nie, waar jy kry die liefde van die brotherhood vir die oralste. So ek sal sê nee, daar is nie verskil vir my. Omdat ek van die Vrystaat af kom en daar deel was van die Max, daar is nie vir my verskil tussen nie. Belangrike vraagie, en dis nou van Max Familia se kant af. Wat is die proses wat Max volg voordat iemand gepatch word? Kyk, iemand identifiseer maar iemand en dan nader hom en vra hom wil hy join, verduidelik hom wat ons doen. Dan gaan hy basies soos ons dit doen, hy word 'n hang-around. Hy hang bietjie rond, ons verduidelik vir hom die reëls. Ons het 'n klomp reëls wat ons het wat ons moet onderhou en wat onderskryf is wat ons moet doen. Dan word jy 'n prospect, wat jy prospect sal loop vir 6 maande tydperk. Na daai 6 maande wou die hele tafel, almal behalwe die prospects, vote om hom, hy moet 100% vote hê om deel te word van ons. Dis die vice of die pres van die chapter se plig om die vorige klub by wie hy gery te skakel en te vra as hy op good stand, al daai tipe van goede. En dan word hy gepatch en dan van daar af gaan hy vorentoe en hy moet maar net al die reëls altyd gehoorsaam. So dit is ons kering is ons vat glad nie ouens wat bad stand is nie. Ons behoort aan die South African Biking Council en alles, so ons onderhou dit soos ons dit moet doen. Dit is vir vir ons belangrik daarby. So Max doen hulle due diligence. Hulle moet, ja. Ons is glad nie, ons probeer ook nie, soos ek sê, ons moet die reëls, en die reëls sê vir ons duidelik, dit is wat ons moet doen en ons onderhou dit en ons krag daarin. Great. Dankie, Thabo. Baie dankie. Ek hoop vandag is 'n groot sukses en geniet hom. Baie dankie, dankie dat jy ons uitgenooi het. Waardeer. Groot plesier. Dankie. Bye. Nou ja, ons gesels hier met Johnny. Hy is die eienaar van Pitstop. Môre, Johnny, gaan dit goed? Môre, Ari, gaan dit vanoggend? Lekker, dankie. So, dink jy dit gaan reën vandag? Ek hoop nie so nie, maar die weer lyk nie baie baie wel Beloof vandag dit nie. Okay. So, sê my, Johnny, hoe het Pitstop met die motorfietsryers de mekaar geraak? Anton, ons is so 20 jaar wat ons nou, ons word nou 20 jaar oud hierdie Desember. Ek het my pa die plek 20 jaar terug begin en so oor die jare het ons maar met die bikers, ja, ons by kom kuier, dan kom breakfast eet en biker breakfast en runs en so aan. En so 3 jaar terug het, nou wat nou so 2023, die president van die Max van Margaret my kom sien en ons het 'n praatjie gehad en toe het ons besluit om die winterjol aan mekaar te sit saam met hulle. En op daai stadium het ons nog nie die saal area bo gehad, die swembad en alles nie. So het ons binne 2 maande gehad vir die jol, die beloof kom 'n saal en ons het binne 2 maande vir hulle 'n afdak op gehad, nie voor die saal nie. En laas jaar se winterjol 2024, toe het ons vir hulle volle saal opgehad. En ja, hierdie jaar 2025 se winterjol gedoen. Ons het laas jaar die Max Familie Celebration Jol gedoen wat ons nou weer in die naweek doen. En Lekker. En sê my, as iemand nog nooit by Pitstop was nie, hoe sal jy die plek aan hulle verkoop? Wat kan Pitstop clubs aanbied? Sell bietjie, sell your place. Ja, vir die bikers is ons, ek sê, ons het baie spasie, ons het baie parkering. Ons het dedicated bikers parkering hier voor by die ouens. Met sement en teer en alles, so hulle bikes is veilig en alles. En ons het baie stoepe vir hulle buite, want die biker ouens like moet maar om buite te sit. Maar kroeg self is ook vir hulle lekker area. En ja, verder is ons maar moerse burger, ons het ons biker breakfasts, ons doen weer specials op ons breakfast. Ons het vir die ouens wat daar van te kyk is lekker drank specials op goede. Ons lekker koffie en goed ook aan die ander kant vir die ouens wat En die kos is lekker. Ons kos is lekker. Dis wat ons kliënte sê, so ek gaan maar op wat hulle sê. So ja, ek wil nie self sê wat dat ons kos lekker is nie, maar ja, ons kliënte sê ons kos is lekker en mense geniet dit hierso. En die atmosfeer, dink ek, is maar so aard, dis anders as die ander plekke. Ja. Oh, great, man. Nou ja, sterkte met vandag se reëlings. Hoop alles loop lekker en ons gesels weer. Anton, baie baie dankie, ek waardeer. Lekker dag vir jou. Dankie, man. Wat oor ons wêreld waai. En die donker ster wat in die hemel draai. En 'n teken langs die pad wat vorentoe bedui. Hier eindig al jou drome. Hier kom jy nooit verby. Want jy besef terdeur jou Good afternoon, brothers and sisters. I'm Foos, Sergeant Arms from KZN South. We're sitting here with our brothers. We're supporting the Max Jol here at Pit Stop. Awesome down the South Coast. Real bikers, have fun. Dan kom ek vir jou sê, ek sê my vriende, o my vriende, ons moet nooit gaan lê. O, tot die bitter end, Tot die bitter end, tot die son uitbrand, tot die son uitbrand, tot die see opdroog, tot die see opdroog. Ander kant die verste uit ons. Verste Al staan ek alleen, Al staan ek alleen, sal ek nooit gaan lê. Sal ek nooit gaan lê. Ek sal steeds hier staan. Dan is dit verlies. Hy is weer terug by ons. Die verlore ou voël. Dankie, dankie my vriend. Nee, nee. Van jou hou.